Ek praat vandag met Zaan oor haar splinte nuwe vrystelling, 'n hart weer heel maak. Sal jy asseblief vir die luisteraars verduidelik, wie is Zaan? Zaan het groot geword in Pretoria. Sy bly tans nou in Centurion en Klapview. Ek hou van travel tussen my mense wees. Ek is 'n groot blommekind, ek waag baie. Ek is veral in my element op die verhoog. Iemand het een keer gesê dat hulle dink die verhoog is my natuurlike habitat en het is so. Ek het toe ek Vrydag opgetree het by Eagles, het ek het net so spot on vir die gehoor gesê. Dit is my natuurlike habitat, die verhoog. Ek love het om so met my vriende en my familie te braai. Ek is 'n baie familie, weet ek. Love my inner circle, sal ek sê. Ek is 'n stadmens, ek is gefokus. Ek weet wat ek wil hê. Ek is gelukkig met wie en waar ek is in my lewe. Die Here vat my wonderlike journeys en ja, soms voel dit asof my journey nou net begin het. So ja, so adventure kan het wees saam met die Here, weet, soos dit is hoe kan ek adventurous? Dis wie ek is. Ons het my naam toe ons my bekend gestel het op die radio, was dit met Dis Wie Jy Die Wêreld Verander met Lizaan. Ons het my naam so 'n bietjie aangepas na Zaan toe ons het die LE weggevat. So as mense my nog soek op die internet en hulle sukkel met Zaan ZA en tik maar net Lizaan in en jy sal meeste van my goeders kry onder my naam Lizaan. So dit is nog 'n aanpassing. Ek sê my altyd Lizaan aka Zaan. So ja, maar ons stel my nou voor as Zaan met Hart Weer Heel Maak, die nuwe single. Asai, waaroor gaan 'n Hart Weer Heel Maak? Want dit is 'n lied wat nie deur jou geskryf is nie, maar dit gaan eintlik oor jou. Toe Lydia my gevra het in die persverklaring wie die liedjie geskryf, Joshua Oosthuizen van Horizon Productions het die song geskryf en is so asof die Heilige Gees Joshua gelei het, want Joshua het nie noodwendig saam met my gesit langs my nie. Hy het my ontmoet by 'n show en hy het my gesê, ek het 'n paar woorde, die song is nog nie klaar geskryf nie. Luister na, hy het na vore toe gebring vir my en goed. En toe hy so 'n bietjie met my praat, net in daai kort rukkie, toe skryf hy die song verder. En die song is so gepaard met my wat in my lewe aangaan en hoe die Here my donker tye uitgevat het en in die lig en hoe hy my lig was. Die song is 'n opvolg van Dis Hierdie Wêreld Verander. Jy moet gelukkig wees met jouself. My journey, dis soos wat ek sê, ek het met Dis Hierdie Wêreld Verander, dat ek ons gesê, dis 'n spiritual journey. So my spiritual journey het begin toe ek Jesus as my verlosser aanvaar het, want ek was op 'n baie donker pad gewees. Ek was op baie, baie donker stukke in my lewe. Hy het my wêreld kom verander, hy het my hart weer kom heel maak. Ja, ek wil graag julle deur Hart Weer Heel Maak vat, want dit is 'n journey. Waar ek sing, ek het net woorde, ons almal praat en raak met woorde. En toe Jesus ook op die aarde was, het hy ook gepraat en raak met woorde. In my hart 'n melodie. Ek sing elke dag, the joy of the Lord is my strength. Ons sangers sing en skryf melodieë vir julle en raak julle aan met woorde. En ek sê, kry jou melodie en sit dit in jou hart. Want wat in jou hart aangaan, het speel 'n baie groot impak met wat in jou lewe aangaan en wat se woorde jy spreek. Ons raak met ons harte en ons woorde. Ja, so en ons trap diep spore. So kyk, ek gaan deur die lirieke. So ons trap diep spore en ons weet dis nie verniet nie, want ons gee alles wat ons het en dis wat Jesus kom doen het, hy diep spore kom trap toe hy op die aarde was. Die dag toe aan die kruis gesterf het, hy alles gegee wat hy het. En dis amper soos wat die Here sê, gee jy jou beste and God will do the rest. Tel jou seëninge een vir een, wees dankbaar vir alles wat jy het, want dit kan in 'n oogwink weggevat word van jou. En dis wat COVID ons kom leer het, dat dit kan in 'n oogwink weggevat word van jou, net so one shot. So ons moet altyd dankbaar wees vir alles wat ons het. En dan wees die lig wat skyn deur donker nag. As jy 'n talent het, ek praat nou met, dit hoef nie net sang te wees nie, maar ek praat met elke liewe een wat nou luister. As jy 'n talent het, moet jy dit deel, want dit kan die lig wees in ander se donker tye. En dis wat Jesus vir ons kom doen het. Al is dit bewolk, skyn die son altyd. God is altyd daar, maak nie saak hoe donker dit is nie. En onthou om altyd vreugde in jou hart te hê. Jy kies dit, dit kom nie net van self nie. En dit is the joy of the Lord is my strength. Want as jy joy het, reap jy jou harvest. So en jy moet altyd hoop hê in jou hart, want hoop is 'n verwagting vir beter dinge. So hou jou kop hoog,
want daar is iemand groter as wat jy jou kan verbeel. Laat hom toe, want hy sal jou hart weer heel maak, en hy wil jou help. En liefde is al wat die wêreld nodig het, en dis God se karakter, hy kan nie verander, en dis wie jy is, en dis die song. Jy sal Zaan op al die digitale platforms in die hande kry, gaan kyk op Facebook en op YouTube, dit is die moeite werd. Hier is sy, met 'n hart weer heel maak. Geniet dit. Ek het net woorde in my hart die melodie, maar ek trap diep spore. Ek weer is nie verniet nie, want ek gee alles wat ek het om te gee. Want om my hart weer heel te maak, is deel van my siel. So en dankbaarheid, tel jy om sieninge een vir Wees die lucht wat skyn die donker nacht, a bakken wat die wereld sal kan laaien. Van die storm reen, die golwe en die weer, is dit is waar op. Om man te gaan, voel om vast vergaan, kan jy weer jou maak, en wat weer jou maak. Wees weer gelukkig met jouself, maar die leven vir jou gee, want in dankbaarheid sal jy kan dans, die veerte meer en meer, is dit is waar op. Om man te gaan, voel om vast vergaan, kan jy weer jou maak, en wat weer jou maak. Achter die wolke, sal die son nooit ophou schijn, al lyk dit donker. Daar oor wat by jou bly, so hou jou kop op. Al is al storms voor jou dier, want daar is iemand groter, is wat jy jou kan verbeel. So in dankbaarheid, tel jou sieninge een vir een. Vir een, wees die lucht wat skyn, die donker nacht, a bak en wat die wacht.